Een reuse school van meer dan 1000 gewone dolfijne fluit opgewonden terwijl hulle skoolvisse jaag. Hierdie is groot diepsee dolfijne wat uiterst goed aangepast is bij die leven in die diep oopsee. Hulle beweeg in groot groepen en teen 'n hoë spoed. Elke lid dra by tot die gekoördineerde aanval. En as die prooi eers aangekeer is, kry elkeen sy kans om te eet, voor hulle terugkeer diepsee toe om hulle toch voor te sit. Dolfijne is daarom 'n ongelooflik intelligente diere vir wie die mens nog al dit, kom ons sê maar, 'n sagte plekje gehad het. En hoekom nie? Ons en hulle het heel wat in gemeen. Wel, so lyk het. Wat om maar die promenade hier in Seepunt as 'n voorbeeld. Het is een baie besige plek met drawers, mense wat honde stap en ander wat rond speel, sociaal verkeer of net die varslig in asem. Maar dis ook baie uniek wat dolfijne aanbetref. Hierdie stuk van die kus het sy eie dolfijnspesie wat hier woon. Een wat kalmer waters bo die diepsee verkies. En soos ons, kom hulle hierheen om te speel, sosiaal te verkeer en die vars lug in te asem. Hierdie stedelike dolfijn word die Heaviside dolfijn genoem en kom net aan die weskus van Suider-Afrika voor. Die dolfijn behoort geneties tot 'n spesie waarby die kleinste dolfijn in die wêreld ingesluit is. Hulle word net die helfte so lang soos die bottelneus dolfijn wat mens meestal in die ooskus vind. Hulle is Afrika se kleinste dolfijn. Hulle kom in kleiner groepe van nie meer as 10 individue voor nie. Anders as die reuse gewone dolfijnskole wat reg oor die wêreld aangetref word, kom die Heavisides slegs aan 'n smal stuk see tussen Kaappunt in die suide en die suide van Angola aan die noorde voor. Dit beteken hulle kom slegs in die Benguela ekostelsel voor en is 'n uitstekende voorbeeld van Suider-Afrika se biodiversiteit. Lyk of hulle net daar is. Maar ten spyte daarvan dat hulle hier reg onder ons neus is, weet ons steeds bitter min van hulle gewoontes en biologie. En dit kan tot gevolg hê dat hulle beskerming en bewaring ernstig bedreig word. As gevolg van 'n gebrek aan data en kennis, poog wetenskaplikes van hier en oorsee om die legkaart van die klein dolfyn aan mekaar te sit. In 2009, gesteun deur die Nasionale Navorsingsfonds uit die Hong Kong Universiteit, in samenwerking met die Universiteit van Pretoria se Marine Soogdiereenheid, 'n 5-jaar navorsingsprojek oor die Heaviside dolfyn geloods. Onder leierskap van die marinebioloog Dr. Leszek Karmanski het groepe studente begin om data te versamel oor die dolfynskole aan die Weskus. This is really one of the least known cetacean species with hardly any solid information. We don't know about their daily life pattern, about their daily behavior. It's listed by the World Conservation Union as data deficient, and it really indicates the true status. What we do on our boat surveys is actually collecting primary photographic records characteristic to an individual. So if we get a good, sharp, well-focused, well-exposed image, we are collecting something in the form of an individual ID of a member of a local population. Soos nog skole in die gebied aankom, moet die span bedag en gereed wees. Today we have a busy day. They are everywhere. 3 o'clock, we have 6 of them. 6 o'clock, we also have 6. And there are some at 11 o'clock. So coming up, it's almost 20. Die tegniek staan as mark recapture bekend en is baie prakties vir diere wat meeste van hul tyd onder water deurbring. Fotos van die rugvinne word ontleed en van mekaar onderskei deur merke, snye en vorm. Dit word die dolfyn se ID, baie soos jou bestuurders lisensie. Die span keer elke jaar na dieselfde plek terug en probeer om soveel as moontlik fotos van die dolfyne te neem om te sien wat terug is en of daar nuus bygekom het. So we build a catalog of individuals inhabiting the region.
and we can look into the interactions within a group, between the groups. We can evaluate a large range of population parameters. So we're actually learning of how the population functions in terms of the ecology of the region. DNS monsters word ook geneem om die verspreiding van gene in die verskillende groepe dolfyne te bepaal. 'N Variasie van gene word as noodsaaklik vir 'n spesies se oorlewing beskou, omdat sleutelinligting in die gene vervat is, sodat die dier by 'n veranderende wêreld kan aanpas. Now I touched it to the little stopper, which then goes to the front of the sling, touch the surface of the animal. Dolfyne word deur 'n dik vetlaag beskerm, so 'n klein velmonster sal nie skade aanrig nie. Deur hulle letterlik vir ure dop te hou, het ons nou 'n kykie gekry in die lewe van die stedelike dolfyne hier in Grange Bay. They have very interesting behavioral ecology. They come closer inshore in the early hours of the morning, and they assemble just offshore, right outside kelp beds. In fact, often within kelp beds. They love kelp beds. They go in between the kelps, rubbing the body among kelps. And then initially smaller groups start assembling into larger groups. And they very dynamically split and join, what we call this dynamic fusion pattern. In leeketaal is dit iets soos 'n lekker kuier. Die verskillende dolfyngroepe verdeel en sosialiseer met ander en kry so 'n beter idee van hul bevolking in geheel. Dit kan help om voedselbronne en roofvisse op te spoor en ook om 'n maat te vind. Die navorsing gaan grootliks bydra tot ons kennis van 'n unieke spesies hier op ons drempel. Maar as hierdie dolfyne se optrede oral dieselfde. Nou dis 'n belangrike vraag want in die noordelike deel van hul omvangstreek is die landskap daar baie anders as hier waar ons nou is. In die noorde van hulle gebied kry die dolfyne met 'n ander landskap te doen. Een waar verlate strande die besige promenade vervang en waar spook myndorpe in plaas van wolkekrabbers die horison vul. Hier ondersoek Dr. Simon Elwin van die Namibiese Dolfynprojek moontlike verskille in die gedrag van die heavysides in die gebied. I did my PhD work on heavysides dolphins down in South Africa with Peter Best, and we learned quite a lot about the animals there. And I was very interested in working up here in the northern Benguela. The ecosystem here is quite different. There's more seasonality in it, much warmer in summer and colder in winter, whereas in South Africa it's a much more stable ecosystem. At the moment we're sitting in Guana Bay, which is just to the west of the town of Luderitz. It's quite a protected bay, which is really makes it a lot easier for us to do the work here. Because an exceptionally windy environment here in Luderitz. And the winds are predominantly from the south along the whole Benguela ecosystem. So because we have these north-facing bays, they're quite protected. And the dolphins seem to use them quite a lot, particularly up here in Namibia, where they're socializing in the bays, they're also feeding. So it's really a high-density area for heavysides dolphins. Die beskutte baaitjies bied 'n veilige hawe en beskerm die dolfyne teen die gevare uit die diep see. Hier baljaar 'n groep dolfyne wat paar in die vlak water. So in Nadinus, it's a small mating group. So it looks to be three animals. It might be when they're just rolling on top of each other, possibly trying to gain access to the female. So their tail slapping is literally just the animals turning over on top of each other. They will sometimes tail slap the surface or the water, which seems to be they did when they're agitated or excited. It's often context specific. So in this case, they're clearly excited, but it's because they're mating it. Buiten vir die fotografiese idees en die genetiese monsters, maak Dr. Elwin se projek ook gebruik van hidrofone. Dis onderwater mikrofone wat klank oor 'n tydperk van 24 uur opneem. Dolfyne kan aan hul unieke fluit of 'n klikgeluide uitgeken word, en omdat klank onder water ver trek, word dit oor lang afstande opgevang. Inligting oor verskillende spesies word so versamel, insluitend die vaaldolfyn, 'n pragtige inwoner van die Benguela. Just got a small group of dusky dolphins here, which we don't actually get too often inshore. They tend to be further off. In Walvis Bay, we hardly ever see them. We've seen them like 3 times in 5 years. So it's quite exciting to see a group like this inshore.
hydrofoon data en satellietsender inligting het gewys dat die dolfyne in Kaapstad, Luderitz en Walvisbaai dagelijks 3 duidelijk onderscheidbare routines volg. Die in Kaapstad rus gedurende die dag teen die kus en beweeg in die nacht so wat 20 km die see in waar hulle baba stokvis jag. Dit is nogal een eind as mens dink al thuisgebied is so wat 80 km groot. In Luderitz bly hulle dag en nag binnen die baai. En by Walvisbaai jag 'n groot aantal gedurende die nag teen die kus. Feitlik die teenoorgestelde gedrag as die in Suid-Afrika. Die beskikbaarheid van kosbronne en voedingsstrategieë speel waarskynlik 'n rol. Die vlak water gee hulle ekstra beskerming teen roofvisse soos haie. Dit is 'n soort van 'n rug teen die muur strategie, want hulle kan nie van die bodem af of van die kant af aangeval word nie. Dit is ongelooflik hoe spesies optrede verskil van een gebied na die volgende. Maar die groot vraag is natuurlik, wat is die welstand van hierdie dolfyne? Ons het nie 'n betroubare beraming van getalle nie. Daar word geskat dat Luderitz so wat 1000 dolfyne het, wat hy die digbevolkste maak. Ongelukkig is daar nie historiese statistieke nie, so ons weet nie of hulle getale toegeneem of afgeneem het nie. Wat ons wel weet, is dat daar baie ander Weskus spesies is wat swaar kry. Kyk nou maar die brilpikkewyn. In 2009 reeds was hulle getale die laagste sedert daar tot rekord gehou word. Daar is geen twyfel oor die rede hiervoor nie. Totale oorontginning van visse van die Benguela ekostelsel. Teen 1970 het die ansjovis en sardiensvoorraad so afgeneem dat hulle in Namibië na aan uitwissing was. Dit het tot die ineenstorting van die visbedryf gelei. En soos die visgetale afgeneem het, so het die van die diere wat op hulle vervoedsel gesteun het, ook afgeneem. Is dit dalk moontlik dat ons nou na die laaste paar oorblywende heavyside dolfyne kyk? En waar en hoe word hulle beskerm? Heavysides is terreingebonde. Hulle beskou 'n klein gebied as hul tuiswater. Die Weskus in die geval is die enigste tuiste wat hulle in die hele wye wêreld ken. Die in Walvisbaai in Kaapstad kry met swaar bootverkeer te doen. Daar is reeds 'n afname in 'n ander dolfynspesie opgemerk en 'n veranderende optrede by die Heavysides in Walvisbaai, wat nou die nag verkies. Doch, terwyl ons daar was, het ons nie 'n enkele kennisgewingsbord langs die promenade of in Kaapstad se hawe gesien wat die Heavysides teenwoordigheid aandui nie. Nou ja, die wêreld is vol verrassings. Dit is eintlik ongelooflik dat in hierdie moderne tyd waarin ons leef, daar soveel verborgen skatte is wat jy kan vind as jy net jou oë oopmaak. So volgende keer as jy hier op die promenade stap, kyk gerus uit vir Suid-Afrika se stedelike skool van kleurvolle klein heavyside dolfyne.